22 Junie. Ons verkies om God in alles te behaag. Heilige gesprekke. Maar soos hy wat julle geroep het, heilig is, moet julle ook in heel julle lewenswandel heilig word. 1 Petrus 1 vers 15. Waar die hart gereinig en verfyn en geskik gemaak word vir die inwoning van die Heilige Gees, sal die tong tot verheerliking van God geheilig word. U kan u siel omring met 'n atmosfeer soos die briese uit die hemelse Eden. Maak u hart vir die Here Jesus oop. Bewaak u tong. Moenie toelaat dat die tong skerts en allerhande grappe maak nie. Dit is tekens dat u hart van sy onreinheid gereinig moet word. Ons woorde is 'n aanduiding van die toestand van ons hart. En hoe min of hoeveel mens ook al praat, hulle woorde dui op die aard van hulle gedagtes. 'n Mens se karakter kan baie akkuraat volgens sy gesprek geskat word. Gesonde, waar woorde klink reg. Maak u gewoond om 'n vriendelike gesig te hê en om u stem so welluidend moontlik te laat klink. Die stem en die tong is gawes van God. Gebruik hulle reg en hulle sal vir God 'n invloed wees. Woorde beteken veel. Hulle kan liefde, toewyding, lof en sang voor God of haat en wraaksug uitspreek. Woorde getuig van die gevoelings van die hart. Hulle kan 'n geur van die lewe tot die lewe wees of van die dood tot die dood. Die tong is 'n wêreld van seëning of 'n wêreld van ongeregtigheid. Sommige is na hulle daaglikse gemeenskap met God met die sagmoedigheid van Christus bekleed. Hulle woorde is nie soos 'n verwoestende hulpby wat alles breek nie. Hulle vloei liefdevol uit die lippe. Hulle strooi die saad van liefde en vriendelikheid oral langs hulle weg. En dit geskied onbewus omdat Christus in hulle harte woon. Hulle invloed word meer gevoel as wat dit gesien word. Vriendelike, sagte, medelydende woorde sal uit geheiligde harte en lippe kom.